Die kennen hulle ook niet. Oh, die het hier gekomen. Toen kom je ook op de. Ja, daar staan die ambulances. Die man is gewoon slaan, heeft hem sop nat gepie. Dat om pini net in die karen. Die man, die ambulance heeft eerst de driver om die man huis toe te vatten. Die dokter heeft die man gewoon slaan. Dat is nou Postmasburg. Postmasburg is een hospitaal die. As hulle die. Dat is wat hulle doen. Had julle net wezen, hoe vast. Die man kan niet eens lopen. Okay guys, so discharge die man. Die man kan niet eens lopen. Hulle sê, die dokter sê hy moet loop die man. Hy moet huis toe gaan. So nou ons sit nou met die probleem hier by die